Verteer die woord. 1 Petrus 2 verse 1 tot 3 sê: Lê daarom alles wat sleg is en alle bedrog en gefeinsdheid en jaloesie en alle geskinder af en smag soos pasgebore babietjies na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan groei met die oog op julle verlossing, nou dat julle die goedheid van die Here gesmaak het. Dit help nie om kos te eet as dit nie ook verteer word nie. Dit moet afgebreek en omgesit word in boustowwe en energie. Net so kan ons nie net die woord in aanhalingstekens eet nie. Dit moet deel word van ons gees en ons lewe. As ons dus die skrif gelees en oordink het, moet ons nie dadelik opstaan en uitstorm nie. Nee, die geestelike vaders het gesê ons moet eers nog 'n bietjie by God vertoef. Na jy dus die skrif gelees en gebid het, betree die stilte. Sit net by hom, rustig en ontspanne. Moenie dagdroom nie, bly biddend. Iets eenvoudigs soos dankie Here of rig jou hart op hom. Dit help die woord om in te gaan, in jou siel te gaan lê, sodat die vertering kan begin. Dan, na 'n paar minute, kan jy jou besige dag aanpak. Kom ons bid saam. Heilige Vader, help my om nie oorhaastig by U te wees nie, al is ek besig. Ek wil nie die skrif lees en dadelik weer vergeet nie. Help my om dit eers te laat afsak terwyl ek nog by U sit met 'n biddende hart. Amen. Die Here seën jou.